donor dat ons Here na dit. Kom laat ons vereniging gebed. Here, ons Here, groot is die trou oor U. Here, alleenlik U, kom U lof saam in die aanbidding, toe ons Vader. Here, ons kom sê baie dankie Here vir hierdie dag Here. Here, baie dankie Here vir milde reën wat uitsak. Here, U gee alles aan die tyd om te vader. Thank you.
Amen. Kom ons sing hierdie vers nog net een keer. What a friend we have in Jesus. Amen.
Nou geliefdes van die Here, dit is die dag wat die Here gebestemd het dat om Jury die aarde sal verlaat vir ewig. Maar die woord van die Here sê in Openbaring 14 vers 13, salig is hy wat in die Here sterwe, want sy werke sal hierna volg. Ek dink ek het om Jury geken as 'n man wat baie positief was, as 'n man wat baie regheid was, 'n man wat jou gesê het wat hy dink, hoe jy daaroor gaan voel is jou eie saak, maar hy het 'n verskeidende agenda in sy hart gehad. Hy was 'n mens wat baie transparant was. Ek dink hy het altyd vir my gesê, Sammy, dit mag nie so lyk nie, maar ek is lief vir die Here. Ek wil kom na jou kerk toe, ek gaan kom. Ek maak my klaar om te kom. Dink die dag by Lollie se huis, sit hy in die van, hy en Piet, en het bitterlik geween dat hy so ruk. Om Jury het 'n begeerte gehad, hy het 'n verlange gehad, omdat die Here die kenner is van die hart van die mens. Maar hy het gesterwe met dit in sy hart in, maar God het dit geweet. En vandag salueer ons hierdie kneg op hierdie dag. Vandag het hy ons almal hier by mekaar gebring. Dit moet sy dood gekos het om een en elkeen, familie, sowel as vriende, hier vandag by mekaar te kom. En ons gaan op hierdie geleentheid Mr. Andrew Hutton na vore toe kom, wat 'n kort weergawe oor die lewe van hom Jury te gee. Andrew Hutton. Of you will have and stuff. Morning, everybody. I think you will all agree that I'm not the best suitable or fit person to stand in front of. I think the best fit and the best suitable person would be Uncle Flippy, alternatively Uncle Peach. But due to the circumstances, Uncle Flippy is not in a position to stand in front of me. I didn't nominate myself. I allowed the songwriter's words to be fulfilled when the question was asked. I then answered to Mamina. I'm honored and I'm yet very humbled to be afforded the opportunity. And as I already mentioned, that to deliver this obituary to your father, your grandfather, your great-grandfather, your father-in-law, your uncle, and so on. And to almost everybody, it's plain and simple, just put it Jury. Now, undoubtedly, beloved family, friends, it's impossible and it's virtually impractical
to sum up a life of memories and accomplishments in a few paragraphs. In fact, we will not have enough paper if we start recording his life, his memories, his accomplishments. I don't think a full 24-hour day would either also not be enough. Puttigieri branched out or sprout out of from the Frank family tribe. A seed that was planted in 1941 and a tree harvested in 2022. None of us here, present or absent, can judge the events of his life. As none are righteous to judge. As recorded in the instructions of 1 Corinthians 5, verse 12, for what I have to do to judge them also that are without, do not judge them that are within. At an event like this, and at a very superior age, we would normally praise a person that leaves the earth, and we will highly praise the values that that person embraced and was brought up and entrenched in his life and his belief systems. The politicians are saying that he's a son of the soil and he's been very instrumental in his contributions to the livelihood within the communities of Harlem, Yenon, Kirkwood, Plainsville, etc., etc. The community leaders are saying, and this is a note from the McKinnas of New Brighton, that death is but a door through which we will go through in order to see our Lord and Savior. Allow me to read unto you the praises of just some of his contributions, some of his life events, some of the values that he has entrenched in the lives of others. From the Beersheba community, your clarion still echoes, our imprisoned voice still resonates across the length and breadth of our beloved Beersheba Enon, urging multitudes into action amongst the villages and farm workers, amongst the downtrodden and forgotten, amongst the neglected and abandoned folk, amongst those yearning masses still trapped waiting for an elusive freedom and social justice of Beersheba. His life has been saluted for the outstanding and unwavering support for the Beersheba community and Wit Rivier, as it is called. Despite the persecution by the Enon community, the shop, the sharing of the harvest fields, the agricultural fields, as the livestock camps were well serviced in the interest of the community, and up until today,
After every harvest, the community at large is giving a chance to go and harvest for themselves. Down the valleys, up the mountains and in the caves, in the Wit River and on its banks. In the four cardinals of our beautiful Beersheba Union, your clarion bells still rings. In the dusty streets of Wit River, amongst the oppressed and exploited, amongst those trapped in abject poverty, unemployment and inequality, among those whose dreams and yearning for a better life will stay shattered and deferred. They say, Putijuri, your humanity still prevails, and they say that they shall overcome. This is just a short contribution from various congregations that has been compiled together. What I would like to add to this is that he's been a rounded off tree. He's been a person that grew to his full potential. A tree that forever gave life and shade to many. And I think one unique thing that we can all learn from him is that he used every breath of his life to embrace the grace of God. Now, the grace of God is an undeserved favor. So it is not a favor that you deserve. You don't have that right to deserve that. He embraced that grace. Rightly or wrongly, he embraced it in such a manner that he was always thankful and showed gratitude towards his creator, provider, and his redeemer. As proof of his life events, recognition has been pouring in, and his legacy will remain forever in the hearts and lives of those he touched and those he raised from the ashes of the past. Let the unique, special relationship each had with him remain within our hearts. For he cannot hear us today. He cannot come to us today. We will go to him in the same manner he brought us all together today. Thank you very much. Bye, thank you. Bye, thank you, Mr. Hopton. Bye, thank you for the oortuigende getuigskrif wat u daarin het. Ek staan ook en ek dink nou dat ek sal dit altyd onthou vir die res van my lewe, toe ek een werk vir die Here begin het, in die jaar 1987, toe is ons jury woonachtig, op Sensui. En daar het ons ook begin met die werk van die Here. Om jury is een baie hardwerkende persoon, hy het gewerk 7 dae, maar dan kom ons deur met die kombi en 2 karre, en ons is sondag, dan is ons by sy huis. Om Jury het nooit 'n probleem gehad nie. Hy het altyd sy huis voorgestel vir ons. Hy het altyd die volk, het hy iets gegee om te eet. En dit was die oomblik waarom Jury stil lê in sy kamer, om te rus na 6 dae se harde arbeid. Het hy rus nodig. En hier is mense wat hande klap en voete stamp en hart sing. Dit het hom nie gesteer nie. Hy het sy vervoer het hy beskikbaar gestel.
Meisie was die eerste een wat na die Here toe gekom het. Meisie is die een wat die Sondagskool vir ons binne in sy huis gestig het. Van daardie kinders wat daar gebore was, is vandag in pastorale ampe. Weens hier die man wat nie selfsugtig was om sy huis tot ons beskikking te maak nie. Wanneer daar vir die kinders gegee word, dan word daar ook vir die volk wat saam met my kom, word ook gegee. Hierdie dinge sal volg, wanneer jy saligheid gevind het, in die Here in, met jou laaste ingaan, om Julie was die man, wat vir ons die hek oopgemaak het, om die evangelie van die Here daar, hy sal altyd vir my sê, sê net wat het julle nodig, so dat ek vir julle kan supply, met groente op wat het ook al hier, en in die hulde, kan ek hoor, dat het baie minder bevoorregte mense, het hy gegee, ons het een neiging om swak te praat van mense, maar ons onthou nooit die goeie wat hy gedoen het nie. Want die woord van die Here sê, moenie die kwaad met die kwaad vergeld nie, maar oorwin die kwaad deur om die goeie te praat van daardie persoon. Om Juri was een verskriklike mens gewees, hy was een harde man gewees, hy het regtig met jou gepraat, of jy lyk, en of jy nie like hy, maar hy sê een harddraande persoon nie, hy gaan jou net sê, dit is Ikabod, maar ons loop met daar die vervloeisels in ons harte, teenoor mekaar, negatief te leef teenoor mekaar, maar om Jury was een openlijke mens met almal, en daarom volg sy werke, wat hy in die hulde kan bring, dit is sy hulde, wat vandag om achtervolg, en as al baie mense, vandag oor hierdie man praat, wat so goed was, ook verander, maar ek wil na die woord van die Here toe, met die vanmorgen gaan, baie kortliks, ek wil lees saam met die, in die boek van 2 Petrus, 3 vers 9, maar die dag van die Here sal kom, soos 'n dief in die nag. Die hemele met gedruis sal verbygaan, en die elemente sal brand en vergaan, en die aarde en die werke wat daarop is, sal verbrand. Die Here vertraag nie sy belofte soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is langmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, moet verlore gaan nie, maar dat almal tot bekering sal kom en die vrede van die Here sal vind. Jy weet, as ek altyd dink aan Jesus, in die tyd wat hy gewandel het, en wanneer hy by sy disciples kom, was daar net een manier, hoe hy hulle gegroet het. Wanneer hy by hulle kom, dan sê hy, vrede vir julle, ek laat my vrede na, nie vrede van hierdie wêreld nie, maar ek gee my vrede, wat ek van my Vader geontvang het. Vandag groet ons mekaar nie eens meer nie, maar ons het die neiging, om van mekaar te praat, lelik te praat van mekaar, maar die woord van die Here sê, daar kom 'n dag, en hy sal kom soos 'n dief, in die nag, op 'n tyd, en op 'n uur, wat jy dit nie verwag nie, maar dan kyk ons na Amos 4 vers 12, en hy sê dit, maak jou klaar, om jou God te ontmoet, want die tyd het naby gekom, die uur het aangebreek, soos die een vandag gaan, soos sal die ander een môre gaan,
Maar die woord van die Here sê, waarmee sal ek julle kom besig vind die dag wanneer ek gaan? Wanneer God kom, sit jy nog met 'n verdeelde hart. Jy sit nog met haat en net jaloesie, afguns en toos sit jy in die hart. Maar die Here sê, ek gaan weg. Ek moet by my Vader wees. Maar wanneer ek weer terugkeer, dan kom ek terug na jou toe en ek kom haal hierdie wat myne is. En as ek nog sit met haat en toos in my hart, hoe kan ek nog saam met hom opgaan? Hy wil hê dat niemand moet verlore gaan nie, maar dat almal die ewige lewe moet beerwe. Openbaring 3 vers 3 sê, as jy nie wakker word nie, as jy nie tot jouself kom nie, sal ek op jou afkom, soos 'n dief in die nag, en jy sal nie weet, op watter uur ek op jou sal afkom nie. Moenie laat ons skatte op hierdie aarde by mekaar maak, waar dit bouwe rot en muis dit sal verniel nie. Maar laat ons skatte by mekaar maak in die hemel, waar een rot en waar een muis nie sal kom nie. Laat ons in vrede met mekaar lewe. Hierdie man was 'n man van vrede. Dit was nie 'n man van oneenigheid nie. Maar die woord van die Here sê, toe Jesus dit gesê het, in Malachi 4, hy sê, daar kom 'n dag, en dit sal brand, soos 'n oond, vir almal julle, wat die vermetelheid, en die goddelose dinge gedoen het, kwaad praat, lelik wees met mekaar, daar kom 'n dag, en dit sal brand, soos 'n oond. Maar dan sê die woord van die Here in vers 6, hy sê, maar kyk, ek stuur die groot profeet om julle te waarsku van hierdie dag wat kom. Die mense hart is verhard. Jy kan jou vandag, kan jy jou blou preek om mense na die Here toe te wil bring, om mense tot 'n verandering te bring, maar daar kom 'n dag in die lewe van elke mens. En daarom sê Job 21:22, laat ons vriendskap met die Here sluit, sodat dit met ons kan goed gaan. Matteus 11:28 sê, kom, is 'n uitnodiging na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle die rus en ek sal julle die vrede gee. Ek lees in die woord van die Here in Micha 3 vers 6. My volk, my familie, my kinders, wat het ek julle aangedoen dat julle so saam met my maak? Antwoord my. Jesus het gehang aan die kruis met die vierde wagwoord waarin hy uitroep, Eloi, Eloi, lama sabachthani, my God, waarom het u my verlaat? Hy het so baie wonde opgehaad. Jesus het die vernederings het hy deurgemaak. Stukke vleise was uit sy liggaam uitgeruk. En hier sê hy vir hulle, ek het dors. Hy het gesê, ek is dors nie. Hy sê, ek het dors. Hy verlang na liefde. Hy verlang na vrede. Hy verlang na eenheid. So waar van het Jesus gesterwe? Het hy gesterwe van sy wonde? Het hy gesterwe van sy pijn? Het hy gesterwe van sy vernedering? No, he didn't die because of that. He died with a broken heart. Daarom sê in Micha 6 vers 3, wat het ek julle dan aangedoen, dat julle so met my maak? Antwoord my.
Het ek 'n antwoord waarom ek lelik lewe saam met iemand anders? Het ek 'n antwoord waarom ek lelik praat van iemand anders? Jesus sê vir Pilatus, as ek verkeerd gedoen het, sê dit vir my, maar as ek reg gedoen het, waarom slaan jy my? Baie sars sê, jury het gesterwe because of that. He died of a broken heart. Is ek deel van dit? Is ek deel daarvan dat hy met 'n gebroken hart gesterwe het? Terwyl hy net iets gevra het om te drink, terwyl hy in die feit die kruiswoord gesê het, ek het dors, is daar iemand wat vir my iets kan gee om te drink? Niemand kon dit vir hom gee nie. En hy sterf met 'n gebroken hart. Hy het geweet dat die einde is nou vir my in sig. En Jesus weet daar is niks meer wat hy kan doen nie. Hy het al uitgeroep na sy pa toe. Hy sê, en nou gee ek my gees in u hande. Maar die sterkste woord wat Jesus kon gespreek het, was die eerste kruiswoord wat hy gespreek het, na sy vernedering, na sy maltering, na alles wat hy moes deurgemaak het, het hy met sy vader gepraat, en dit was sy eerste gebed gewees. Die hartseerste gebed wat hy kon gedoen het was, Vader, forgive them. Die aand wat hy sy laaste asem uit moes blaas, dit was die aand wat hy gesê het, Vader, vergewe hulle. Kan ons mekaar dan nie vergewe nie? Hoekom lewe die mens met die frotsels binnenkant in hom in? Dit wat jy het, wat in 'n sekondse tyd net kan word, van jou 'n nuwe mens maak, mooi van buite, lelik van binnekant. Wat jy sê van iemand, is presies wat jy sê van jouself. Wat jy dink van iemand, is presies wat jy dink van jouself. Maar die woord van die Here sê, en jy sê 1:18, hy sê, kom nou, laat ons die saak uitmaak. Wanneer die familie wil sitting het, 'n meeting het, sê, I don't care, ek is nie interested in dit nie. Had hulle maar 'n meeting zo. Ons roep 'n vergadering van vergifnis, ons roep 'n vergadering van eenheid, maar jy wil nie kom nie. En die Bybel sê in die 2 vers, hy sê, jou dwaas, as jy maar net geweet het, dat dit die dag is, wat ek jou lewe radikaal wil verander. Die ryk dwaas, sê die Bybel, het grond gehad, goeie besittings gehad, en toe hy sien dat sy besigheid is nou besig om te floreer, toe begin sy gesindheid te verander teenoor die mens. Die Bybel sê, toe sê hy vir homself, ek sê tot my vandag, ek breek die muur af, ek bou aan 'n muur, ek maak my skure groot, en ek gaan vir myself sê, rus, slaap, geniet jou, want ek het nou van alles. Maar die stem van die Here kom na hom toe, jou dwaas, as jy maar geweet het, in hierdie nacht, sal die dief kom en sal alles eis wat jy by mekaar gemaak het, en as dit geëis is, wie sin sal dit dan wees? Laat ons vriendskap sluit, laat ons lewe na eenheid toe. Die woord van die Here sê in Handelinge 2, het die woord van die volk na hulle toe gekom. Petrus het gebedien die woord van die Here. Petrus het gepreek oor eenheid. En toe hulle die woord aanneem in hulle harte, sê die Bybel,
toe kon hulle God in sy stoel beweeg. God kon nie beweeg nie, want ons lewe in oneenigheid met mekaar. Maar toe God beweeg, toe vat God die kool van die altaar en hy sit dit op hulle se tonge en hulle het gepraat in nuwe tale. Soveel, toe hulle daar die vrede kon kry dit, soveel toe hulle daar die eenheid kon kry dit, sê die Bybel het hulle beweeg van huis tot huis en hulle het brood gebreek met hulle medemens. En toe hulle die behoefte sien in daardie huis, alles wat hulle het, wat twee is, het hulle gegee aan hulle medemens, aan hulle vriende, aan hulle familie, maar daar moes eenheid eers plaasvind. Daar moes vrede eers plaasvind in hulle lewe in, voordat God kon beweeg dit. En nou kan hulle die gebed van David opsê. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. David sê, Vader, vergewe my, soos ek my skuldenaars vergewe. Hoe kan jy vergewe word, as jy nie wil vergewe nie? Ons moet vergewe, om vergewe te word. Unfortunately, het jy miskien gekom vir history van een jury, as niks history van een jury nie. Jy moet maar iets anders plek gaan soek. Maar een jury laat iets na. Sluit vriendschap met die Here, sodat dit met julle kan goed gaan. Die tyd is ooglopend. Die tyd is in ons midde, die einde het aangebreek, die koninkryke staan op teen mekaar, die oorloë is daar, die aardbewings is daar, die hongersnood is daar, die pestsiekte is daar, waarvoor wag ons nog? Daar is geen ander tekens, maar die enigste teken wat daar is, die Here is hier nou. En ek sit nog met die hart, wat verdeeld is, ek kan nie vergewe nie. Kom ons vergewe mekaar, sodat die wet van die Here vervul kan word. En hier sê die woord, in Openbaring 3 vers 3, as jy nie wakker word nie, sal ek op jou afkom, soos 'n dief, in die nacht, en jy sal nie weet, in wat uur, ek afgekom het nie. Nou wanneer een man sy huis verlaat, dan moet jy baie seker maak, dat alles is in plek, want enige iets in jou afwesigheid, kan gebeur. Maar as jy geweet het, wanneer die dief kom, dan sou jy gegaan het, en dan maar teruggekeer het op daardie tyd. Maar nou weet jy nie wanneer hy kom nie. Nou moet jy wag vir die oomblik wat hy aankom. En wanneer iemand hom moet gereed maak, dit wil sê, daar is baie dinge wat hom hier gepaard gaan. Hy moet hom aantrek, hy moet hom was, hy moet hom grimeer, en hy moet klomp dinge moet hy doen, want hy moet gereed wees. Want iemand kom hom haal. Dit gaan nie oor gered wees nie. Dit gaan nie oor jou kerk nie. Dit gaan nie oor wat die denominasie jy aan behoort nie. God is God. En God is alleen God. Jy kies die Here in jou lewe. En die Here verander jou lewe. Paulus sê aan die Korinte 5:17, hy sê, ek weet wat ek was. Hy sê, maar wat ek nou is, is deur die genade van die Here. Hy sê, kyk na my. Die ou dinge het verby gegaan. Hy lelike dinge, hy haatdraande neigings, wat ek gehad het, het verby gegaan. En alles in my lewe het kon niet word.
is dat daar nou nog een persoon in hierdie gehoor wat môre oor môre met 'n gebroke hart moet sterwe. Iemand wat graag daarna hunker om sy hand aan jou uit te reik om jou vergifnis te vra, maar jy wil nie. Ons het een aand het ons 'n byeenkoms in Santa Barbara. Ons is 7 man, 5 van die Kaap en 2 van Uitnaag. En hulle het gekom vir vereniging al die weg uit die Kaap uit. En die man van Uitnaag het op sy knieën geval en hy kruip na hom toe en hy reik sy hand uit na hom om vir hom te sê, vergewe my. Wat was die antwoord? Ek sal jou nie vergewe nie. En het met haar die woorde op sy tong het hy gesterwe. Wat is so moeilik om in vrede met mekaar te kan lewe? Dit is die mooiste ding wat jy kan kry. Hierdie plek moes oorgeloop het van hierdie reus wat hier lê. Hierdie ikoon wat hier lê. 'N man wat deur hierdie plase gebeweeg het. Mense opgelig het. Mense opgelei het. Hierdie ikoon is die man wat 'n naam gegraveer het vir hom deur hierdie aarde. Kan ons hierdie voorbeeld vandag van hierdie man volg nie om vrede te kan sluit nie. Die Bybel sê in Lukas 19 kom die ryk jong man en hy stap na Jesus toe vol van homself. Ek is daai ou en niemand kan iets teen my sê nie. En hy vra vir Jesus, wat moet ek doen om ook eendag die koninkryk van God te beërwe? Hy was 'n bekommerde man, ten spyte van sy mooi lewe hier buite. Het hy geweet daar is iets in sy lewe wat kort is. Maar Jesus sê vir hom, moet my nie goed noem nie. Want niemand is goed, behalwe my Vader nie. Gaan verkoop jou besittings en deel dit uit aan die minder bevoorregtes. Deel dit uit aan die minder bevoorregtes wat om Julie gedoen het. Maar toe hy hierdie woorde hoor, wat Jesus sê, en dan volg jy my, het hy bitter bedroef geword in sy hart. Hy het omgedraai en hy het weggestap van Jesus toe. En Jesus het hom baie jammer gekry, want omdat Jesus geweet het, daar is 'n plek wat bestem is vir hierdie jong man wat nie wil verander nie, wat nie alles kan aflê wat hy in sy lewe het nie. Maar hy het gedink dat hy 'n inkomplek kon kry by Jesus om vir hom te sê, goeie meester. Maar hy het liewer sy bestraffing van die Here afgekry. Niemand is goed behalwe een, naamlik God nie. Vrede vir julle. Nie my vrede nie, maar die vrede van my Vader gee ek aan julle, dat julle in vrede en in liefde met mekaar sal lewe. Maar die gedagte van hierdie gedagte, is jy gereed? Is ek gereed wanneer die dief sal kom op 'n tyd wat ek hom nie verwag nie? Jou vrou weet nie of jy gereed is nie. Jy weet nie of jou man gereed is nie. Of jou kinders gereed is 'n persoonlike saak tussen jy en tussen jou God.
is dit persoonlik. Kom nou, sê die woord van die Here. Laat ons die saak uitmaak. Al lyk dit so skarlakend, dit sal wit word soos sneeu. Die mense sal jou nie verstaan nie, want jy's 'n nuwe mens, jy's 'n ander mens, jy's 'n nuwe skepsel. Maar luister wat sê die woord in die groot profeet Jesaja. As jy nie luister wat ek vandag vir jou sê nie, dan sal jy deur die swaard geëet word. Maar as jy luister wat ek vandag vir jou sê, sal jy in die land van Kanaan ingaan en jy sal die heuning en die melk sal jy geniet van daardie land. Waarom wil jy sterwe sonder die Here terwyl jy dan kan lewe? En so eenvoudig. Desmond Tutu sê, the most difficult word in this world is to say, I'm sorry. Wie ek vir hom vra, jammer, ons het te veel pracht en praal in ons lewe. Ons het alles, ons kom niks kort nie. Gaan ek nou nog vir die minder bevoorregte, vir hom sê, ek is jammer. Dit is die grootste fout wat ons maak. Maar Jesus, sy eerste kruiswoord, ten spuite van die vernederings, hy kon die oomblik sy mond nie meer oopmaak nie, want sy tong was geswel, sy verhemelte was stikkend, sy oor was toegeswel gewees, hy sien niemand meer nie. Hy kan nie meer praat nie, maar God gee hom daar die krag om net te sê, Vader, vergewe hulle. Vergewe hulle. Ek dink daar was 'n bediening in Makassa. 'N bediening wat so vol was. En deur twee mense wat in daardie kerk beklei het, het daardie kerk in duie laat val. Wat het gebeur in daardie kerk? Daar het twee partye teen mekaar opgestaan in daardie kerk. Deur twee mense. Maar die ene tot homself gekom. En die hoofraad het die synode ingeroep. En gesê, ek kan nie meer so lewe nie. Jy weet, ek het geld, ek het alles. Ek kom niks kort nie. Maar is 'n leemte, is 'n behoefte, wat my nie kan aan die slaap maak nie. Ek wil daar die man gaan vergifnis vra. Hulle reële afspraak, om hierdie twee manne te kry met die synode. En hy sê hier die woorde, ons flits nie terug nie. Ons vra nie hoekom nie. Ons vra nie waarom nie. Ek wil alleen praat vannacht. Jy het nie nodig om enige iets te sê nie. Ek kom na die man toe. En wat ek nou gaan sê, moet die vergadering ook uit is. Ek vergewe vir jou. Dit was 'n dinsdag aand in die Kaap. Dieselfde Sondag. Toe moes die mense teen die mure omstaan. Want toe was daar die sitplek nie. Deur een woord. Vergewe my. Wil u nog vandag. Ek en u nog hier uitstap. Met 'n onvergifnis gesondheid. Een man het gesê, 'n baie welgestelde man, hy het 'n vriend van 32 jaar. En die vriend kom na hom toe en hy sê vir hom,
Ek benodig R30,000, man. En hy vra hom die woord. Geld is daar, daar is nie 'n probleem nie. Is net vat en gee. Maar hy vra hom een woord. Hoe lank is ek en jy vriende? Hy sê ons kom al 40 jaar aan. Hy sê vir hom, wil jy hê 40 jaar se vriendskap moet vandag in duie val? Kom ons behou die vriendskap en moenie by my geld leen nie. Want wanneer jy dink daaraan, is daar mense wat vandag geseparate is weens geld wat hy by sy vriend geleen het. Is sy meer dat hy nie hou van hom nie, hy haat hom. Want hy het my geld en hy het my nog nie gebetaal nie. Niemand het geweet van daardie ooreenkoms nie, maar nou weer die hele uitnaag van die 30,000 wat hy by jou gekom leen het. Skryf dit af en sluit vriendskap saam met hom, dat dit met jou kan goed gaan. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Kom, laat ons hande uitreik na mekaar en vriende en familie, en laat ons kan voortgaan om 'n rustige, skoon en 'n mooi lewe te kan lei. Wat het ek jou aangedoen dat jy so met my maak? Antwoord my. Micha 3:6. Wat het ek jou aangedoen dat jy so met my maak? Moenie laat ons 'n sterfbed soek nie. Kom nou, laat ons die saak uitmaak. Al lyk het ook soos skarlaken, wit sal het word soos sneeuw. Die woord van die Here sê, en dis hy 1:6, hy sê, ek is moeg vir julle skyn heiligheid. Ek is moeg om julle te dra. Ons kom voor mekaar met mombakkies voor mekaar, ons gee voor mekaar, ons druk mekaar, maar daar is fake, daar is geen, dis ijskoud. Ek het 'n family meeting gisteraand gehad met een neef van ons wat baie skeef trek aan die kant van die landen. En sy suster het so gehuil. En nou sê sy, wanneer vonkie kyk na my, dan lyk jy kyk teen niks. En ek het na hom toe gestap om hom net 'n druk te gee. Sy sê vir my, sê my ma, wie dit lyk is 'n lyk wat ek druk. Hy is ijskoud. En so is mense teenoor mekaar vandag. Kom nou, laat ons die saak uitmaak. Kom, die tyd het aangebreek. Die tyd word min, my geliefde vriend in die Here. Die tyd word min. Waarmee, sê die Here, sal ek julle kom besig vind? Ek gaan om vir julle 'n plek te berei. En as ek terugkom, dan kom haal ek die wat myne is. Dit is nou die aangename tyd. Daar waar u vanaand vanmôre sit om te besef, ek het 'n generasie wat volg. Ek het kinders wat volg. Maar as ek vandag met my broer nie kan lewe nie, hoe gaan my kinders dan met hulle kan lewe? Daar is niggies en neefies wat gebore word, and because of your attitude, they wouldn't know each other in the future.
Jy is die een, die Bybel sê in die boek van Esegiël 3, skerp dit die kind in, terwyl dat die kind nog jonk is. Waarskie hom, sê die Here, van my kant af, sodat dit nie nodig sal wees dat ek jou kinders se bloed van jou hande af moet eis nie. Die lelike voorbeeld moeder wat jy het teenoor iemand anders is die manier wat die kind teenoor jou eendag ook gaan handel. Sluit vriendskap met die Here sodat jy kan vriendskap sluit met jou vriend, met jou familie. Jesus didn't die because of the wounds. He died with a broken heart. Hy het gesterwe met 'n gebroken hart. Hoe graag het ek verlang dat het toch net jy was wat na my bed toe moet kom. Om toch net vir my iets te gee om te drink. Net om vir my te kom sê, I love you. Net om vir jou te kom sê, ek gee om, ek bid vir jou. En die dors het erger en erger geword. Maar wat het ek gedoen? Ek vat die asyn lap en ek druk dit in sy mond in. Om die dors te vererger. En ek kon nie meer nie. Hy kon nie meer nie. En het gesterwe met daardie gebroken hart. Beyond repair. Dit kan nie meer reggemaak word nie. Maar daar is nog hoop. Daar is nog hoop. Ten spyte dat jy daar die wond nie kan genees nie. Sluit vriendskap met die Here. En die Here sal daar die vrede sal hy weer bring. Dit is om jury vandag. Wat vir u dit sê. Is om jury vandag. Wat sal met my praat. Vandag. Weet ek sal nooit vergeet nie. Hy was een baie goeie mens. Absoluut. En as ons mekaar vir die tyd nie gesien het. En ons kom sit by mekaar. Is sentimental values. Wanneer ons praat. Ek kan vir u sê, as u nog nooit met 'n jury gesit het one-on-one nie, dan het u nog niks van hom geken nie. Hy praat diep. Hy praat baie diep. En eendag is ek in 'n serieuse verknorsing. En ek dink, wat moet ek doen? Wat moet ek doen? Om jury kom tot my gedagte, maar ek sê vir myself, nee. Maar ek klim my kar en ek reis en so wie toe. En hy leer daar by bed. Ons gesels hier vanaf, en hy was baie kwaad die dag vir my. Toe sê ek om jury, ek het eindelijk op die saak gekom, man. Dis my situasie. Nou, as hy baie excited word, dan praat hy ons ver boek aan sy stem. Het lyk hy beskree my. Hoe kan ek ooit so ding doen, terwyl hy lewe nie? Jury was daar om uit te reik. Met sy goeie punte en met sy slechte punte. Maar sy goeie punte het en die slechte punte oortref. Hy was 'n goeie man. Sy familie was lief vir hom. Sy vriende kring. Ek dink Charles het nou die aand in hulle vergadering hier gesê, hy sê, julle weet dat Jury Frank het naam gemaakt ooral. Daar gaan baie, baie mense wees. En rechtig waar die plek is vandag vol, terwille van hierdie man. En mag die Heere vanmorgen, vir een en elkeen, vanmorgen sien vanmorgen. En weet het, dat ons staan vandag een held af. Een held wat op hierdie aarde gelewe het, van plek tot plek, van mens tot mens. Mag die Here vanmorgen vir u sluit. En die gedagte van hierdie morgen is u gereed
as die Here kom in die nag, wanneer hierdie oomblik ook in u lewe sal aanbreek. Welgeluksalig is hierdie man wat vandag in hierdie kas lê. Maar hier binnekant sit daar nog iemand wat volgende is. Iemand die binne is volgende. Dit kan ek wees, maar iemand hier binne is volgende. En die question mark is, wie is dit? Maar die feit dat ek hier sit vanmorgen en ek weet nie wie is dit nie, moet ek nou maar my gereed maak in geval dit dan moet my wegkom. Sluit vriendskap met die Here so dat het met jou kan goed gaan. Die Here seën. In die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees kom ek vanmôre Here na u toe. Here, ons is maar net vlees en bloed, maar die Heilige Gees, Here, is daar wat ons sal lei in alle waarheid in. En ek bid, Here, dat u nou, Here, die gedagte wat om Judy nagelaat het, sal seën tot die hart van elke moeder, vader, seun en dochter, vriend en familielid. Dankie, Here, dat ons allemaal kon bevoorreg was om die laaste eer aan hom te kon gee. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, ons gaan saam sing deur die genade van die Here. Is ook my geliefde lied, It is well with my soul. Ons gaan dan roep op Estelien Colaius, wat dan vir ons die bedanking dan sal doen.
Hartlike goeiemôre aan u. Dames en here, vriende en ook aan die familie. Ek wil net sê baie dankie vir die geleentheid wat die kinders my aangebied het om vanoggend die dankbetuigings te doen. Dis 'n besonderse eer vir my. Al die eer aan ons hemelse Vader vir hierdie dag wat hy aan ons toevertrou het om by die jury na sy laaste gesprek te neem. Ons sê ook vanmôre vir die Here baie dankie vir die 80 jaar wat hy om aan ons geleen het en die verskil wat hy gemaak het in soveel gemeenskappe en soveel individue se lewens. Kom ons luister kortliks na die dankbetuigings. Namens die familie wil ek graag die volgende dankbetuigings doen. Baie dankie aan Afpop vir die liggaam by die huis kom afhaal en dit met soveel waardigheid hanteer het. As ook vir die begrafnisonderneming vir hul professionele diens wat hulle vandag lewer om by die jury na sy laaste respek te neem. Dankie aan die caregivers wat hom tydens sy siekte versorg het. Die familie en die kinders sê ook baie dankie aan almal wie kom inloer het en hom bemoedig het en selfs die gebede wat uitgegaan het tydens sy siekte. Die kinders sê baie baie dankie vir elke WhatsApp boodskap, elke oproep, elke drukkie tydens sy ingaan. Ons waardeer dit opreg, sê hulle. Boy, ons sê ook vanmôre vir jou baie dankie vir die pragtige huldeblyk wat jy gelewer het. Pastoor Valten, baie baie dankie vir die diens wat u vanoggend waargeneem het, asook vir die bemoedigende woorde wat u aan die familie kon gee en selfs aan elkeen van ons wat hier sit. Dit word opreg waardeer. Baie dankie ook, sê die kinders en die familie, aan die persone wie betrokke is by die spesenering. Wat betrokke is by die spesenering en die voorbereiding van die etes. Ek dink ons almal sê baie dankie vir u. Baie dankie dan ook aan die bestuur van die Uitenaag Binnenshuise Sportsentrum vir die daarstelling en gebruik van die plek. Laastens, dierbare familie en vriende wat ver gereis het, baie dankie vir julle teenwoordigheid hier vanoggend. Dankie dat julle almal die tyd kon uitkoop om julle laaste eer aan die jury te kon betoon. Reisgenade word vir u toegebid indien u van ver gereis het, wanneer u terugkeer na u wonings. Ek sê vir u baie dankie. Ons sê baie dankie aan mevrou Kolaev dan vir daardie bedanking. Ek weet nie of die familie wil toelaat vir die wat nog nie gekyk het nie, om dan weer eens te kykie waar het ons maar weer oopmaak indien daar iemand is wat nie gekyk het nie. Nou Helen, okay, is daar dan nog iemand is wat nog nie gesien het nie, dan kan jy maar kom terwyl ons 'n lieflike koorjie tot eer van die Here sal sing. Kom Debbie. Niemand soos U, Here. Niemand soos U. Hier het my Niemand soos U, Here.
Ons voldoen dan ook aan die versoek van om Yuri dat hy nie sal grafwaarts beweeg nie, maar dat om Yuri dan veras sal word. Dit was sy verlange aan sy familie. En dan sal ons dan die kus laat beweeg tot by die deur. Dan sal hy die eerste wag dan dra en dan die tweede wag sal dan tot by die lijkswaar dra. Maar wanneer die tweede span draers dan kom, sal ons net so oomblikkie stil staan en dan sal die naaste familie dan net die blommetjies dan op die kus gooi, omdat daar nou nie aardbestelling is nie. Sal hulle net blommetjies op die kus gooi, en dan sal ek die name lees, terwyl ons die Jaken Uitlander dan na vore kom, wat vir ons dan hierdie dien sal afsluit, met die woord van gebed. Dan sal ons ook die Jaak en Charles ook na vore nooi, wat vir ons dan die seëninge dan sal uitspreek. Die name is soos volg, ek hoop ek kan dit lees. Charles Frank, Cornelius Human, Shadri Friend, Yasmin Wachin. Hulle moet op sê die saak, jy weet nie wat 'n mannetjie op 'n baby is nie. Daar moet jy moet verdien. Charlton Frank, Shireen Frank Meef, Elaine Boer, Mr. Meek, please. Assist me. Yasin Wati, Charles Frank,
liewe vriend, Edri van Reiter, Donovan Minnaar, Yuri vriend, baie dankie vir die kosbare woord. Vader, baie dankie vir Ankel Jury se lewe, wat hy kon beteken het vir sy familie en vir die gemeenskap. Ja, Vader, ek was ook deel van haar opvoeding wat ook Jury gegeet het. Ek het 2 jaar op die plaas daar by St. Susie, soos ek nog op school, en hy het my vermaan en hy het my die richting gewys. Baie dankie vir dit, Here. Kom nou, Here, en word verheerlik. Here, hier sit 'n bedroefde familie en kinders. Ag, Here, maak hulle ontvou hulle met die troos kom wees. Want is net U wat dit kan doen. Kom nou, Here, en word verheerlik in hierdie saak. Want ek bid dit in Jesus naam. Met baie dankie, Here. Amen. Amen. Maar ek is hier nou iets spreek, maar naam was hier nou in Kirkwood. Baie van hulle is nou nie hier nie, maar hulle wil ook vir hulle sê. Dankie vir die stukje wat hier ons kon doen. Nou is hy gekoor, hy is op hier nou. En hy was een huisvesting vir sowel Beersheba, toos die woord van die gemeenschap, so hy was hier nou self. Hulle wens hom kon ook om baie sê. Aan bekaar gaan hem doen. Kom ons ontvang die sê. Die Heere behoed ons, die Heere bewaar ons, die Heere laat sy aangesig voor ons skyn en gee ons sy vrede. En nou mag die genade van ons Heere Jesus Christus, die liefde van God, die troos van ons gereedskap van sy Heilige Gees, dis en blyk ons Jesus op. En allemaal wat ons van die Heere verwacht, sê Amen. Amen.
In memory and honor of Mr. Jurie Frank, what a servant. Your clarion call still echoes. Your imprisoned voice still resonates across the length and breadth of our beloved motherland, Verderfeer, urging multitudes into action. Amongst the villagers and farm workers, amongst the downtrodden and forgotten, amongst the neglected and abandoned folks, yes, amongst those yearning masses still trapped in waiting for an elusive freedom and social justice for Verderfeer. We salute you for your support for Verderfeer. Despite your persecution by Inon community, through thick and thin, you stand with us. Thanks for sharing your harvest to Bishiba Inon community without a cent. Truth be told, for sharing your stock camps as well as your plowing fields, down the valleys, up the mountains, in the Verderfeer River and on her banks, in the four cardinals of our beautiful Verderfeer, low clarion bell rings. In the dusty streets of Bishiba Inon, stroke Verderfeer, amongst those oppressed and exploited, amongst those still trapped in abject poverty, unemployment and inequality, amongst those whose dreams and yearning for a better life still stays shattered and deferred, your humility still prevail. We shall overcome. Ambaga ahle. Pain in my heart, I just can't fight. Why did you have to go away? Yet I know none of us can stay. You'll always be so special to me. In this world, you'll always live as a memory. Oh, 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 but yeah, your smile still lingers in my mind. And yeah, it's so hard, I just break down and cry. I remember your eyes found a way to melt my heart. Most of all, I remember your smile. And yet, your smile still lingers in my mind. And yet, it's so hard, I just break and cry. I remember your eyes found a way to melt my heart. Most of all, I remember your smile. Wanted you for life, you and me in the wind. I never thought there'd come a time that our story would end. It's hard to understand, but I guess I'll have to try. It's not easy to say goodbye.
all the joy we shared, all that time we had to spend. If I had one wish, I'd want forever back again. To look into your eyes and hold you when you cry. It's not easy to say goodbye. I remember all those great times we had. So many memories, some good, some bad. Yes, and through it all, those memories will last forever. There's peace in where you are. Maybe all I need to know. And if I listen to my heart, I'll hear your laughter once more. And so I have to say, I'm just glad you came my way. It's not easy to say goodbye.